Jacaranda FM, good morning to you. It is time now for Good Morning Angels. Today we're going to make somebody some good news for somebody as well. Vertel ons gerus story, Di. Today, Barney, we hope those tears will be tears of joy. We join on the line with Christelle Swanepoel. She's all the way in Polokwane this morning, where her little baby Mia was born on the 7th of May. So she's just a few weeks old. En Christelle, die hele manier hoe jou baba in die wêreld ingekom het, ek dink enige iemand wat al ooit 'n baba gehad het, mama of papa, sal sy hare rys as hulle hoor die story van hoe klein Mia in die wêreld ingekom het. Vertel vir ons. Dit was in die Mankweng Hospitaal. Het jy, ja, in Mankweng, ja. Jy het basies hospitaal toe gegaan, die hele aand in jou wagkamer gebly, want die mense het vir jou gesê, dis nog nie tyd nie. Jy het gevoel daar is iets aan die gang en toe jy weer sien toe is jou babietjie gebore en jy vang haar sommer self. Ja, maar ek is na die reception toe geloop, sê asseblief, hulle moet my help, iets is nie lang, want ek neem het my eerste keer, so ek het nie daarin geweet nie. En toe hulle sien ek oor die soos, hy is nou ernstig, hy bring hulle van my rolstoel, want toe was ek helemaal te laat. Sjoe. Toe hulle het gesê, blijkbaar, omdat hy so klein is, gaan hy nie in die joint in nie, maar toe hulle hom gespalk met gips en as gevolg daarvan het hy nou helemaal hulle het hom skeef ingesit, so met hulle wacht nou totdat hy stabiel is, voordat hulle hom helemaal gaan regmaak by die medikliniek. Maar hulle was maar hulle nalatigheid geweest, want hulle het hom net so gelos. Ek het elke dag met hulle gesê, hoe wil jy asseblief kyk, en sy voetjie was opgeslaan en baie blauw. Hoe lyk die situasie nou? Hoe lang moet sy nou nog bly? Sy, hulle praat van nog so 4 tot 5 weke, en ons het nou kon te gaan net tot Vrydag toe. Nou, baie gelukkig vir jou het ons verskriklike goeie vriende hier by Good Morning Angels. Een van hulle is, seker een van ons getrouste ondersteuners, is Rita Ingenbleek van Spar. En elke jaar is daar die Spar Women's Challenge by Supersportpark. Hierdie jaar weer die 5de Augustus. Rita, jy het nou gehoor, nee? Jy het nou gehoor Christelle se storie. Ja, yes, wat die sak moet vir jou sê, dit is nogal een story. En ek moet sê, ek het self ook op Facebook gesien, die baba Mia. En wat my nogal geïnspireerd is om te sien hoe die mense begin help het en uit hulle eieheid begin geld geef. Want dit is ook ons hele thema van ons Spar Dames Wedloop hierdie jaar, Better Together. En ja, namens Spar en namens ons Spar Dames Wedloop wil ons graag vir jou R25.000 gee vir baba Mia, sodat ons haar so lank as moontlik in die hospitaal kan hou waar sy goeie sorg kan kry. Baba, is een groot plezier. Well, Christelle, en dit is nie waar het ophou nie. Ons het vir jou nog goeie nuus. Ja, en vir hierdie story het ons nou juist vir Barney Simony. Toe Barney, vertel vir ons, wat het gebeur op Jacaranda Day met hierdie Tian wat hier nou by ons sit in die studio? Ek wil sê, daar backstage waar al die musikante by mekaar kom voordat jy op die stage gaan, is daar groot draadheining. En die publiek kan misschien deur die heining of boer klim of so nie, maar hierdie oukie, ne, hierdie Tian Erasmus, ek het nie geweet wie hy is, en hy skree en hy gaan mal dan, hy sê, hy wil hier so met hierdie band praat, en sê ek, nee, jy kan nie, jy is die publiek, jy moet maar daar omgaan en so. En jy het toe die stasie gebel voor die tyd, ek het nie geweet nie, maar al wat jy wou gehad het, was wat? Om met my sister namens haar man, Fransje te ontmoet, laat te skit, en dis dit. En die François is François van Kouk. Dis korrek. Net om daai foto te neem. En op die lyn, François van Kouk, nou hoor jy die story agter die story. Ja, nee, ek hoor die story en ek dink Jan is mal. Daar is seker geld uithaal vir 'n foto. Maar ek dink dit is amazing dat die geld vir iets goeds kan gaan. En ek is so blij dat ek neem aan dit gaan vir Mia. Christel, al die 20 grand gaan vir jou en vir Mia om te help met haar behandeling. Ek het ook een baby gehad onlangs en ek kan nie imagine hoe moeilik het met jou, so kleintjie, en ek wens julle alle voorspoed toe en ek hoop die geld kan jou help. En vir my, jy weet vir my, my deel was die makkelijkste, ek was gespaan vir die foto, so ek is blij ek kan help. Jezus, dank, ek was een groot fan, man, vandag was ek groot hoog, dank je wel, ja. Baie graag, sien aan, dit is baie nice thing with you. Dankie, Fransje, hulle is nou verskriklik skaam vir jou, maar hulle staan hier met groot glimlagte op hulle gesigte. Hallo allemaal! met hulle matching ankers op hulle ringvingers, nes joune. So ja, you've inspired people, baie dankie. Ja, dankie, dit is
Cool man, dankie vir julle. So, Frans, so voordat jy nou gaan, het julle extra small t-shirt daar so, van die band? Want ek wil hierdie baby Mia, ons wil so 'n t-shirt van ag, ja, kan ons iets reël? Ons het klein t-shirts, maar nie so klein as sy nou is, so dat jy het begin om aan moet groei. Maar ek sal sorg om 'n t-shirt te maak. Ja, baie dankie hoor. Baie dankie Fransjo vir jou tyd en sterkte vir julle baba ook, hoor. Dankie vir julle al van die beste daar vir almal involved. Dankie. Bye. Dankie. Bye. Okay, so ons het nou R25,000 gekry van die wonderlike Spar Women's Challenge. Ons het R20,000 gekry van Tian en François van Coke af. So, daarom moet die Good Morning Angels nog R20,000 bydra. Wat dink jy daarvan? Yes, dit is fantastisch. Ons kan nog 'n week daar. Dit is awesome. Bonnie, dankie dat jy saam met ons kom speel het vanoggend hierso by Good Morning Angels. Vir Christel en Baba Mia, sterkte vir julle daar in Polokwane. Baie dankie.